Vrienden, baie hartelijk welkom bij ons eredienst vanoggend. Voorreg wat ons het om ook so saam met mekaar te kan kuier vanoggend en stil te kan word by die woord van die Here. En as jy reg kan onthou, is ons besig om so saam te stap deur die boek Filippense en rondom hele sentrale thema dat ons as kinders van God met blydskap kan leef. In 'n uitdagende wereld, wat soveel vrae vir mens kom vra en soveel onsekerhede in die mense lewens ook bring, maar ook soveel vreugde en soveel blydskap ook kom gee. En dat ek en jy hier in 2020 met al sy uitdagings in die woorde van Filippense regtig met blydskap kan kom leef. Ons het by 'n paar goed al reeds stil gestaan en vanoggend gaan ons stil staan by hierdie pragtige lied hier in Filippense 2 daar vers 5 tot 11. 'n Christuslied wat in die vroeë kerk deur mense gesing is, deel was van die erediens. Pragtige lied waarin iets van Jesus Christus besing word. Ons gaan net nou so 'n bietjie meer daaroor met mekaar kom deel. Maar soos ek sê, lied wat gesing is. En ek wil graag in die begin van hierdie diens stil staan by die woorde van Psalm 66 wat so mooi sê, die eerste 4 verse: Juig tot eer van God, almal op aarde. Sing tot roem van sy naam, gee om die eer wat om toekom. Bely voor God, hoe onsagwekkend is die werk. U mag is groot, die vijande kruip voor u. Alle mense moet voor u buig, hulle moet sing tot die eer, hulle moet sing tot eer van u naam. Vriende, ek wil jou graag vanoggend kom groet, met 'n groet waarmee Paulus die gemeente ook in Filippi kom groet het. Hier waar ek en jy vanoggend die voorreg het om ons hart en ons gedagtes tot die Here te kan kom rig en sy teenwoordigheid te kan kom wees. Die woorde van Filippense 4 vers 7 waar Paulus so mooi sê: En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle hart en julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Mag ek en jy dit vanoggend ook so beleef hier in die teenwoordigheid van die Here. Vriende, kom ons word stil, dan bid ons saam tot die Here. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg het ons nie om vanoggend in U teenwoordigheid te kan wees. Om saam vanoggend ook as 'n geloofsfamilie U naam te kan kom bely. Ek dink in die woorde van Filippense 2 om die knie voor U te kan kom buig, om te kan erken dat U Here en Koning is. En dankie Here vir hierdie voorreg wat ons het om dan hier in die woord vanoggend ook net die vrede te kan beleef, U goedheid en die guns te kan beleef. Ons hart en ons gedagtes tot U te kan kom rig en te kan kom bid, Here, dat U tot ons sal kom spreek deur die woord vanoggend. Waar ons by hierdie pragtige lied gaan kom stil staan, ook die oproep in ons eie harte dat ons lewens ook elke dag 'n loflied tot U sal wees. Dat dit wat ons is en dit wat ons is, U sal wees in ons lewens. Dat ons dit ook elke dag ten volle sal sing deur die lied van ons lewens. Dankie dat ons dit kan kom bid deur die wonderlike naam van Jesus Christus, ons Heer en ons Koning. Amen. Vriende, ek wil vir jou kom uitnooi om saam met my jou Bybel oop te maak hier by Filippense 2. Ons gaan lees daar vanaf vers 5 tot 11. En as jy terugdink aan so 3 weke terug, het ons stilgestaan by die hele gedagte daar aan die einde van hoofstuk 1 en die eerste paar verse van hoofstuk 2 en ook die eerste 5 verse in hoofstuk 4, by die hele gedagte van om met eensgesindheid en inskikkelijkheid te kan kom leef. En een van die riglyne wat ons mekaar gegee het uit hierdie brief om het juist reg te kry, is om deur nederigheid te leef. Dit wat Paulus hier in vers 3 en 4 van hoofstuk 2 ook kom gee, daardie mooie riglyn dat ons nederig moet wees. En nou kom hy en hy kom gee vir ons die perfekte voorbeeld van 'n lewe wat deur nederigheid gekenmerk is. Die voorbeeld van Jesus Christus, hier in hoofstuk 2, daar vanaf vers 5. Ek lees vir jou en jy kan saam met my volg. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Ek wil net weer hierdie vers beklemtoon, dit gaan ons teksvers wees vanoggend. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op 'n godgelyke wyse, nie beskou as iets waaraan hy hom moes vastklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder
Hij was gehoorzaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef, en om die naam gegee wat bo elke naam is, zodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig, en elke tong sou herken, Jesus Christus is Here, tot eer van God die Vader. Vrienden, ons skriflesing net tot daar, ek lees weer vir jou vers 5, ons tekstvers. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, waar daar ook in Christus Jesus was. Nou, as ons by hierdie gedeelte vanoggend kom stilstaan, dan wil ek bietjie stilstaan rondom die hele tema van dat my lewe een lied van blydskap is in die voetspore van Jesus Christus. My lewe, een lied van blydskap in die voetspore van Jesus Christus. Nou, musiek is so deel van ons elkeen se lewens. Elke dag op een bepaalde manier ergens hoor ek en jy musiek en beïnvloed daar die musiek ons elkeen se lewens op een bepaalde manier. Kom dra dit by tot ons vorming, partij keer hoe ons oor goed kom dink en ook hoe ons oor sekere goed kom voel in ons lewens. Maar dit is baie mooi ook en dit is baie interessant dat hulle sê, mens kan nogal baie gou ietsie agterkom van iemand anders se lewe as jy na sy musiek gaan luister. So byvoorbeeld, en ek en jy kan dit maar gaan toets, kom ons baie gou agter wat 'n persoon se gemoedstoestand is deur net te luister na die tipe musiek waarna hy luister. Jy kan ook baie gou agterkom uit wat 'n era daardie persoon is, wat 'n ouderdomsgroep daardie persoon byvoorbeeld tot kom behoort deur net na sy musiek te luister. En dan kan 'n mens ook nogal baie gou agterkom tot watter kultuurgroep daardie persoon kom behoort. As ek nou net aan 'n voorbeeld sal dink, dan weet ek en jy dat musiek wat by een van ons Afrikaanse musiekfeeste gespeel word, baie vreemd gaan klink by 'n musiekfeest byvoorbeeld in 'n land soos India. En dieselfde van hulle musiek gaan baie vreemd klink by 'n Afrikaanse musiekfeest. En dan sê hulle ook nogal baie interessant dat die diepte van 'n persoon se intellek, dat jy dit baie gou ook kan agterkom net op grond van die musiek waarna daardie persoon kom luister. Maar maak nou nie saak nie. Musiek is deel van jou en my lewens. En musiek kom vorm elkeen van ons as mens se lewens op 'n bepaalde manier. Ek het reeds jou gesê hier in Filippense 1, hier in Filippense 2 vers 5 tot 11 het ons te doen met 'n loflied. 'N loflied wat gesing word oor Jesus Christus. 'N lied wat gevul is met soveel blydskap oor die persoon Jesus Christus, oor wie hy is en wat hy is. Sy identiteit wat in hierdie loflied vir ons deurgegee word. Maar ook daar die mooie eienskap van nederigheid, waarvan Paulus daar in vers 3 en 4 kom praat het, ook so mooi beklemtoon word in hierdie loflied. Maar dan hoor ek en jy die oproep wat hier in vers 5 vir jou en vir my gegee word, dat ons dieselfde gesindheid moet hê wat Jesus Christus gehad het. En as ons dink in terme van ons tema, dat ek en jy iets kom hoor van dat ons lewens as 'n lied moet wees in die voetspore van Jesus Christus. Dat ons lewens as 'n lied iets van Jesus in hierdie wêreld sal kom uitstraal, iets van Jesus sal kom wys, maar dat dit 'n lied ook sal wees wat gevul is met die blydskap wat die Here Jesus Christus binne in jou en my lewe vir ons kom gee. Paulus het trouwens vroeër al in hierdie brief daar in hoofstuk 1 vers 27 en ons het 'n vorige geleentheid daarby stilgestaan, iets ook kom beklemtoon van hierdie hele gedagte wat hy hier in vers 5 vir ons kom gee van dieselfde gesindheid waaraan ons moet wees. En daar in hoofstuk 1 vers 27 het ons gelees van dat ons lewenswandel in ooreenstemming moet wees van die evangelie van Jesus Christus. En as jy mooi terugdink sal jy onthou dat die woorde wat daar gebruik word, juist die verwysing het na ons hemelse burgerskap. Om as koninkrykskinders binne in hierdie wêreld te kan kom leef, om God se liefde deur ons lewens uit te kan kom straal en te kan kom wys. As ons dit alles moet saamvat, dan gaan dit juist daaroor dat ons moet leef wat ons sing. Dat ons moet leef wat ons sing. Dat ons vir Jesus binne in hierdie wêreld moet leef. Hierdie loflied wat van hom gegee word, in ons lewens elke dag sigbaar moet kom maak. Maar om dit te kan doen, moet 'n mens immers mos die woorde van die lied ken. Jy moet mos immers weet, maar waaroor gaan hierdie lied en hierdie woorde van die lied jy eie kom maak en dit ten volle kan kom verstaan. En ek wil kortliks net vir jou so drie gedagtes kom uitwys in hierdie lied, wat
juist oor Jesus gesê word. Die gedagtes wat ons net nou bietjie by gaan prakties stilstaan en ook op ons eie lewens van toepassing kan kom maak, van hoe ek en jy vir Jesus deur hierdie drie eienskappe kan kom sigbaar maak. En die eerste mooi gedagte wat ek leer van Jesus in hierdie lied, is juist van sy menswording, daar in vers 6, wat daarvan gepraat word, van sy menswording. Die teologiese terme wat jy baie keer sal lees in literatuur, is dat daar gepraat word van sy ontlediging, wat maar net sy menswording beteken. En dan denk ek aan die stalkie wat ek gelees het van hierdie Europese koning, wat elke nou en dan daar uit sy paleis uitgeglip het. En dan het hy daar na die dorp toe gegaan en hy tussen die mense gaan rondbeweeg in die dorp. Saam met die mense gekuier en met hulle gesels en net so eintlik deel geword van hulle lewens. Dit het natuurlik 'n groot ergernis by sy sekuriteitsbeamptes veroorsaak. Soveel so dat hulle hom op 'n dag aangespreek het en vir hom gesê het: "Die majesteit, dit is lewensgevaarlik vir jou om sonder ons toesig in die dorp in te kan gaan. Net nou neem iemand jou lewe, net nou ontvoer iemand jou. Jy kan dit nie doen nie." En hy het net vir hulle geantwoord en gesê: "Hoe kan ek hierdie mense regeer as ek nie weet hoe hulle voel nie? As ek nie bewus is van hulle vrese nie? As ek nie weet dit wat in hulle gedagtes aangaan, dit wat hulle bang maak, dit wat hulle bekommerd maak, en dit wat hulle bly kom maak nie. Ek moet op voedselvlak tussen hulle beweeg, om iets van hulle lewe te kan verstaan, sodat my heerskappy reg kan wees, sodat ons 'n goeie koninkryk vir hulle kan kom vestig." En dit is wat Jesus ook vir jou en vir my kom doen. En dit kom maak jou my harte eintlik vol van blydskap om te kan weet dat Jesus in sy menswording tussen ons as mens kom beweeg het. Ja, dit is oor die 2000 jaar terug gewees. Maar die wêreld van destyds en die wêreld van vandag verskil nie baie van mekaar nie. Ja, tegnologies het ons miskien verder vooruit gegaan. Maar die wêreldse probleme van destyds is nog steeds deel van vandag. Die vraag wat ek en jy vandag vra, het die mense destyds ook gevra. Die blydskap wat ek en jy vandag ervaar, het die mense ook destyds ervaar. En Jesus het deel van jou en my lewe kom word. Tussen ons as mens kom loop en tussen ons as mens elke dag beweeg. Hy ken ons hart, hy ken ons gedagtes. Hy weet van dit wat ons bang maak, dit wat ons opgewonde maak. Hy weet hoe ek en jy voel en daardie vraag wat ek en jy soms in ons lewens kom vra. Jesus wat tussen ons as mens kom leef het en kom bly het. Die tweede eienskap wat ek van Jesus kom lees in hierdie lied, daar in vers 7 en 8, is juist oor sy vernedering. En nou gebruik Paulus 'n treffende beeld as hy juist oor Jesus se vernedering kom praat, as hy kom verwys na dat Jesus die gestalte van 'n slaaf aangeneem het. 'N Slaaf wat nie gekom het om net die hele tyd geslaan te word of om sleg gesê te word nie, maar 'n slaaf wat juist gekom het om te kom dien. 'N Slaaf wat nie gekom het om die hele tyd daar langs die pad met bedelaars hande te staan en te sê, "Maar wat kan ek ontvang nie?" Maar hy het oop hande gekom het en kom gee het binne in hierdie wêreld. Iets van homself kom gee het, kom dien het as 'n gestalte van die slaaf. En as jy na Jesus se bediening gaan kyk in die evangelies, dan sien ons regdeur hoe hy hierdie diensbaarheid as 'n gestalte van 'n slaaf kom openbaar het. Dink maar byvoorbeeld aan die wonderwerke wat Jesus gedoen het. Hoe hy iets van homself kom gee het, kom dien het. Vir mense kom vra het, "Maar wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Wat kan ek vir jou kom gee?" Dink byvoorbeeld aan die mooi verhaal van die 5 brode en die 2 visse wat vermeerder is. Mense wat honger was, Jesus wat kom voed het, kom vermeerder het en kom gee het. Ja, een van die mees bekendste verhale is Johannes 13. Daar waar Jesus die aan sy disippels se voete gewas het. Petrus sal jy onthou wat protes aangeteken het en gesê: "Here, u kan nie my voete was nie, u is my meerdere." En Jesus hom sê: "Maar ek moet jou voete was sodat jy deel van my kan wees." En dan as hy klaar is, dan sê hy vir sy disippels: "Maar dit moet julle ook in hierdie wêreld gaan doen. Julle moet mekaar se voete gaan was. Julle moet hierdie wêreld se voete gaan was. Die laagste vorm van 'n slaaf om te kan gaan en iemand anders se voete te kan kom was." En dan die mooiste plek wat ons lees van hierdie gestalte van 'n slaaf, van om diensbaar te wees, van om te gee, was juis op die pad na die kruishout toe. En daar in die kruishout self. Daar die pyn en daar die lyding wat Jesus geneem het. Nie teengepraat het nie, nie teenbeklei het nie, maar homself ten volle kom gee
En dan skryf Paulus so mooi van die gehoorsaamheid wat Jesus daarin kom openbaar. Die gehoorsaamheid wat hy geopenbaar het in vers 8, soos hy sê, tot in die dood toe. Ja, die dood aan die kruis. Dat Jesus eindtyd en volheid hierdie gehoorsaamheid as de slaaf vir jou en vir my kom openbaar het. En as ek en jy daarover kom nadink, dan weet ons maar, hy het ons lewens kom verander. En is het vir ons genoeg rede om met blydskap as kinders van God in die wêreld te kan kom leef, omdat Jesus daar in die kruis uit vir jou en vir my kom vrymaak het. Soveel so dat ek en jy nie meer slawe van die sonde is nie, maar dat ons eintlik slawe van God se liefde is, dat ons in sy genade en sy goedheid kan kom lewe, omdat Jesus vir jou en vir my kom gee, homself kom gee, kom dien het binne in ons lewens elke dag. En dan is daar een derde dingetjie wat ons leer van Jesus in hierdie lied. Daar in vers 9 tot 11, waar gepraat word van Jesus' verhooging. Ek wil dit eintlik saamvat en praat van Jesus' koningskap, wat so mooi in hierdie paar verse geopenbaar word. En Paulus beskryf het treffend vir jou en vir my. As jy daar lees, dan hoor jy daarin dat hy as koning tot die hoogste eer verhef is. Een baie besondere posiesie ingeneem het. Daar die hoogste status kom kry binne in Godse koninkryk. En hy kry dit as gevolg van sy opstanding uit die doodheid. In hoofstuk 3 praat Paulus van sy begeerte om ook in hierdie hoogste eer te kom deel, as ek en jy ook in die opstanding van Jesus Christus uit die doodheid kom deel. Die hoogste eer wat Jesus kom kry deur sy hemelvaart, en daar waar in die regterhand van God kom sit, daar waar hy vir jou en vir my elke dag kom intree, jou en my naam voor God kom plaas, jou in my lewe, jou in my gedagtes voor die Here kom plaas. Hy praat ook van hierdie koningskap so mooi, as hy sê dat daar vir Jesus een naam gegee word, wat bo elke naam is. En dan in vers 11 specifiek sê, maar hierdie naam is Here, ons Heer en ons Koning. Een naam wat iets kom praat van Christus' waardigheid, van Christus' mag, van sy gesag wat hy het, van die eer wat hy het, van sy heerskappy en van sy goddelikheid wat daarin opgevat word. En daarom, vriende, as ek en jy dalk weer ergens een of ander fout maak, ons miskien met die hamer op die vinger kom raakslaan of iets laat val, en ons die naam van die Here wil kom gebruik om ons ontevredenheid daaroor uit te spreek, moet ons mooi gaan dink daaroor. Maar wat sê ons in daardie naam eintlik? Wat beteken hierdie naam vir ons werklik? Dat hierdie naam van die Here groter is as net daar die seer en daar die dom fout wat ons kom maak het. Paulus praat ook van Jesus die heerskappy so mooi, as hy praat van die hele kosmos, hy praat van alles wat in die hemel is, alles wat op die aarde is, en alles wat onder die aarde is, wat voor hom sal kom buig, die knie sal buig, en sal herken dat Jesus Christus die Here is. Die herkenning van sy koningskap, die herkenning van sy majesteit, die herkenning van sy heerskappy oor jou en my lewe, dat ek en jy voor hom kan kom neerbuig en kan weet, maar ons is sy koninkrykskinders, en ons behoort aan hom. So vriende, as ons na hierdie lied kyk, dan hoor ons die drie goed wat van Jesus gesê word, as ek dit vannag kan saamvat, van sy menswording, sy ontlediging, ons hoor van sy vernedering, die gestalte van 'n slaaf wat hy kom aanneem het, wat kom dien, wat kom gee, maar ons hoor ook van sy verhoging, van sy koningskap. Maar dan lees ons weer na vers 5. Vers 5 wat vir jou vir my so mooi kom sê, dat die selfde gesindheid wat daar in Jesus was, ook in jou en my moet wees. En dat ons in hierdie woorde hoor van, hoe ek en jy hierdie lied ook in ons lewens elke dag moet kom leef. Iets moet kom leef van Christus' menswording. Iets moet kom leef van sy vernedering. Iets moet kom leef van sy heerskappy binnen in ons lewens. En dit is ons moontlik, ons kan dit doen. Want as ons terug gaan na 1 Korintiërs 2 vers 16 toe, het Paulus vir jou en vir my baie mooi waarheid daarin kom sê. In 1 Korintiërs 2 vers 16 sê hy so mooi, ons het die gees van Christus. Ons het so paar jaar terug in ons Pinksterreeks persoon gehad, wat bietjie by hierdie gedagte kom stilstaan het, en hy het vir ons so mooi die Engelse woorde kom gee, van we have the mind of Christ. Binnen ons. We have the mind of Christ binnen ons. Om soos Christus te dink, soos Christus te kan kom leef, om dieselfde gesindheid van Jesus Christus binnen ons lewens elke dag te kan kom openbaar. Om te kan kom leef die lied van Christus binnen ons lewens
elke dag. Ek het afgekom op 'n pragtige gebed, 'n gedig wat George Herbert geskryf het. En die titel van hierdie gedig is Elixir. En interessant, ek het so 'n bietjie gaan Google wat beteken die woord Elixir. En dit is eintlik 'n substans wat die ouens glo daai vermoë het om van metaal goud te kan kom maak. Om daai verandering van iets wat nutteloos is na ietsie te kan bring wat waardevol is. En dan besef 'n mens net die diepte van hierdie gedig en die diepte van homselfde gesindheid van Christus binne in ons lewens te kan hê om verander te word van iets nutteloos na iets wat baie waardevol en baie kosbaar is. 'N lewe te kan lewe wat uitloop op die ewige lewe. Maar die gedig gaan min of meer so en ek gaan net vir die eerste frase lees van hierdie gedigte, die eerste strofe lees van hierdie gedig. Hy skryf en hy sê en hy bid dit Teach me my God and King in all things thee to see and what I do in anything to do it as for thee. Ek gaan dit weer vir jou lees. Teach me my God and King in all things thee to see and what I do in anything to do it as for thee. Ek gaan dit vir jou direk in Afrikaans vertaal wat so mooi ook sê leer my God en my koning in alle dinge u te sien en wat ek doen in enige ding te doen asof vir u om in dit wat ek doen en alles wat ek doen dit te doen asof vir u. En dit is wat dit beteken om the mind of Christ te hê. Wat dit beteken om dieselfde gesindheid te hê waarvan Paulus hier in vers 5 kom praat wat in Jesus Christus was en dat ons daardie gesindheid binne in ons lewens moet kom openbaar. Maar kom ons dink vir 'n oomblik prakties daaroor na. As ons lewe 'n lied is, hoe kan ek en jy die lied sing van Jesus se vernedering, die lied sing van sy menswording, die lied kom sing van sy verhoging? Ek het so 'n bietjie daaroor gaan dink en ek wil 'n paar goed vir jou op die tafel sit. En dis maar net 'n paar gedagtes. Jy kan hierdie lysie nog baie meer gemaak en ek wil jou uitnooi in hierdie week ook 'n bietjie daaroor prakties te kan gaan dink. Hoe kan jy dit hierdie lied in jou lewe kom uitleef? Maar as ek gaan dink oor Jesus se menswording, oor sy ontlediging, wat vra dit van my in my lewe? Ek dink dit kom tot die besef dat ek en jy as mens weer moet teruggaan na ons skepingsdoel toe. Weer moet teruggaan na dit wat God vir jou vir my as mens kom skep het om te wees, om sy beelddraers in hierdie wêreld te kan wees. En ja, ongelukkig is dit so dat ons as mens in onsself vooruit gegaan het. Dat ons as mens baie keer in onsself te groot kom word het. Dat dinge soos status en soos mag vir ons as mens belangrik is. Dat het vir ons as mens belangrik is om baie keer daar as te ware op die troon van ons lewens te kan sit en die hele wêreld en almal hier rondom ons te regeer en te beheer. En as ek dink oor Jesus se menswording en ek dink oor hierdie gedagtes van hoe ons as mens in onsself groot kom word het, dan besef ek net dat ons as mens onsself weer moet kom stroop. Die eie ek in onsself moet kom stroop, weer moet klein word, weer moet nietig word, weer moet afhanklik word van die Here. En ja, en ek dink in hierdie tyd met COVID-19, kom ons baie gou-gou agter wat die waarde van die lewe werklik is en wat ons as mens wees werklik beteken en help COVID-19 ons nogal in 'n mate net weer in onsself mens te kan kom word. Om vir mekaar om te kan gee, vir mekaar die nodige respek te kan hê, of vir mekaar die nodige ruimte te kan gee in ons lewens. Om met menswaardigheid teenoor mekaar en almal rondom ons op te kan kom tree. Jesus het dit eintlik vir ons so mooi kom saamvat as hy sê, maar liefde tot God en dan liefde tot die naaste. Om vir mekaar daar die nodige liefde te kan kom gee. Ja, as ek dink oor ons menswaardigheid, of in ons menswording, dan om ook met daardie diepe nederigheid te kan kom leef. En dan wil ek daar die mooi aanhaling gee wat ek 3 weke terug hier gegee het van 'n nederige mens. 'N nederige mens is 'n pynlik eerlike mens. 'N mens wat sy afhanklikheid teenoor God kom besef. Mens wat sy posisie voor God besef. Mens wat weet maar voor wie hy elke dag staan en leef. Wie is hierdie God? En wat doen hierdie God vir jou en vir my in ons lewens? En wat vra hy van jou en vir my in ons lewens? Om as sy beelddraers in hierdie wêreld op te tree. Om die gesindheid van Jesus Christus binne in hierdie wêreld te kan kom openbaar. En dit bring my by die tweede gedagte van Jesus. Oor sy vernedering.
Wat betekent het praktisch voor mij in mijn eigen leven, voor jou in jouw eigen leven? Ik denk dat het betekent dat ik en jij dienstbaar vir die Here binnen in die wereld zal wees. Dat ik en jij onszelf, net soos wat ons is, met ons vermoens, met ons gaves, met ons talenten, met ons tijd, net so vir die Here sal kom gee. Dat ons vir hom dienstbaar binnen in die wereld zal kom wees. Dat ons vir hom eerder sal kom gee in die wereld, as om die hele tijd te wil ontvang, en die hele tijd net te wil hee, binnen ons levens. In Engels gestel, not getting, but giving. En ja, in hierdie tijd waarin ons leef met COVID-19, soveel geleenthede, soveel uitdagings, om juist vir die Here dienstbaar in hierdie wereld te kan kom wees, om daar die vernedering deur te kan gaan. Ek dink bijvoorbeeld aan medische personeel, wat daar in die voorste linies loop, hulle levens allemaal op die spel gaan plaas, om met patiënten te kan werk, wat blootgestel is aan hierdie virus. Nie net in die hospitaal nie, nie net daar in die dokterse spreekkamer, nie net daar in die ambulance nie, nie net daar in tandheelkundige praktijken, want as jy tandpijn het en het vir jou die die dak draai, dan wil jy dit uitkry, jy wil dit recht kry, maar daar die blootstelling wat ook daar is. Maar oral waar ek en jy rond beweeg, daar die diensbaarheid te kan kom openbaar, deelname in voedselverspreidingsprojekte, kospakkies gereed te kry, kospakkies wat uitgedeel word, om een verskil in mense se lewens te kan kom maak, om daar die omgee te kan gee, daar die sorg te kan gee, Jesus hand en voete binnen hierdie wereld te kan wees. Iemand wat so mooi geskryf het en die uitdrukking kon gebruik, acts of human kindness binnen hierdie wereld te kan wees. En dan die derde gedachte van hierdie lied, die verhooging van Jesus Christus in my leven. Hoe kan my leven as 'n lied Jesus Christus kom verhoog binnen hierdie wereld, sy koningskap kom sigbaar maak? Ek wil het saamvat in ons hele thema van die boek Filippense om met blydskap as koninkrykskind van God binnen in hierdie wereld te kan kom leef. Om God se koningskap en sy majesteit en sy liefde deur my lewe binnen in hierdie wereld sigbaar te kan kom maak. Daar die oorgawe aan God, daar die onderdanigheid aan God, submit jouself aan die Here. Daar die surrendernis teenoor die Here te kan kom openbaar. En Paulus wat hier in die boek Filippense soveel mooie riglyne vir ons kom gee van hoe ons hierdie koningskap kan kom uitleef. En as ek net vinnig terugdink wat ons al vir mekaar gesê het in Filippense 1 vers 9 en 10 byvoorbeeld, om toe te neem in begrip en fyn aanvoeling, sodat ek en jy kan onderskei, maar wat is die wil van God? En ons volgens die wil van God kom leef, en gehoorsaamheid aan die Here kan kom leef. In Filippense 1 vers 20, dat ek en jy niks sal doen waaroor ons ons hoef te skaam nie. Dat as die wêreld na ons kyk, dat hulle nie die vinger van oordeel na ons wys nie. Maar dat hulle sê, maar hierdie mens het iets wat ek begeer. Ek begeer ook daar die liefde, ek begeer ook daar die onsag vir die Here. Ek begeer ook om onder die heerskappy van God te kan kom plaas. In Filippense 1 vers 27 wat ek reeds genoem het, dat ons lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie moet wees, in ooreenstemming met ons hemelse burgerskap moet wees. En dat ons daar die liefde ook sal kom leef, soos ons vir vorige geleentheid gehoor het, van inskikkelijkheid en eensgesindheid, vir mekaar die ruimte kan kom gee. Volgende week gaan ons stilstaan daar by Filippense 2 vanaf vers 12, waar ons iets hoor van om 'n ligdraer binnen in hierdie wêreld te wees. As ons by Filippense 3 gaan stilstaan vers 10 tot 11, dan hoor jy Paulus se begeerte om in Christus gelykvormig te wees, ne? Die krag van sy opstanding te kan ervaar, deel te kan hê in sy leiding, om vir Christus te kan kom ken, goed wat onder die heerskappy van Christus kom staan. In Filippense 4 vers 6, en daar die mooie vers rondom Paulus' gebedslewe, ne? Om in ons gebedslewe alles in smeking en danksegging met volharding aan God bekend te kan kom maak. En dan die bekende Filippense 4 vers 13, om in die krag van Jesus Christus te kan kom leef. Paar gedagtes wat Paulus in die Filippense brief vir ons kom gee. Maar die hele Bybel wat vir ons so mooi riglyne kom gee van wat het beteken om onder die heerskappy van Jesus Christus te kan kom leef en daar die heerskappy deur ons hele lewe uit te kan kom leef. Dat ons hele lewe 'n lewe van lof en aanbidding tot die Here sal wees. Dat my getuienis lewe dit sal kom wys. Ek wil vir jou kom sluit met 'n mooi verhaaltjie wat ek gelees het, wat alles eintlik vir my so mooi kom saamvat.
van hierdie Amerikaanse soldaat. Nou, ons ken die Amerikaners baie goed. As jy vir 'n Amerikaner ietsie sê, en sal vertel van jou leefwêreld, dan sal hy jou gou-gou vertel van, in Amerika is alles groter en soveel beter. Iemand het op 'n dag gesê, as jy vir Amerikaners sê, maar hier is my hamburgerkie, dan sal hy sal kom en hy sal vir jou sê, maar in Amerika het ons mega burgers. Alles wat groter is, en alles wat beter is. En hierdie Amerikaanse soldaat, wat daar so in Swede op 'n bus ry, sit langs 'n man in die bus. En hy vertel vir hierdie man van Swede, hoe alles so wonderlik en so fantasties in Amerika is. Hoe wonderlik hulle staatspresident is, en hoe toeganklik hulle staatspresident is. En die Sweedse man sê van, o, dis interessant, verduidelik vir my bietjie, hoe toeganklik is julle staatspresident? Hy sê, ag nee, is maklik. Jy ry net tot by die Withuis, jy gaan staan agter die tralies aan die kant, en jy waai vir die staatspresident terwyl hy daar in die Withuis is. Almal weet waar sy kantoor, ons kan sy kantoor sien en ons waai van hom en ons weet, iemand gaan raak sien dat ons vir hom waai en gaan waarskynlik vir ons terugkom waai. En ja, dit gebeur by tye dat die staatspresident uitkom en daar op die grasperk net kom staan en vir ons kom waai of by pers kom toespreek. So toeganklik is ons staatspresident. Die Sweedse man sê vir hom, weet jy wat, dis nou baie interessant wat jy vir my vertel. Maar weet jy, hier in Swede sal die koning saam met mense op 'n bus ry. Sal die koning saam met die mense daar in die koffiewinkel gaan sit. Sal hy tussen die mense hier op die strate rondloop en is hy nie skaam om tussen die mense gesien te kan word nie. En die Amerikaner het maar net gelag en gedink, ag, dit is goedkoop praatjies. Maar met die stoppie bus by 'n bushalte en hierdie Sweedse man sê vir die Amerikaner, dis my punt waar ek moet afklim. Jy gaan my nou moet verskoon, mooi dag, lekker gewees om saam met jou te kan gesels. En mag jy geseënde tydjie hê hier so in Swede. Die man het opgestaan. En soos dat hy vorentoe geloop het na die bus, het hy almal gegroet, mense het hom gegroet, hulle het saam gelag, handdrukke gegee, party mense het hom omhels. Die busbestuurder het baie geduldig gesit, nie bekommerd dat hy miskien 'n paar minute later gaan wees by sy volgende bushalte nie. En toe die man voor by die bus kom, busbestuurder hom ook vriendelik gegroet, 'n grappie met mekaar gedeel, en die man het hom gesê, ek sien jou weer môre, waarskynlik op hierdie busrit. En die man het afgeklim, daar by 'n koffiewinkel gaan sit. Almal was opgewonde om hom te sien. Almal het hom gesels. En die Amerikaner het gedink, "Sjoe, wat? Wie is hierdie man?" Almal gesels met hom, almal ken vir hom, almal is vriendelik met hom. Hy is vriendelik met almal. En hy vra toe een van die ander passasiers op die bus, "Maar hierdie man, wie is hy?" En die man het geantwoord en gesê, "Dit is ons koning. Ons kry hom gereeld hier op die bus waar hy saam met ons ry." Waar hy deel van ons lewens is. En vriende, dit is in 'n mate vir my 'n mooi verhaaltjie wat iets kom vertel van dieselfde gesindheid wat in Jesus was, wat ook in jou en my moet wees, as ek en jy die lied van Jesus in ons lewens kom verkondig. As ek en jy die lied van Jesus in ons lewens kom sing en in die voetspore van Jesus kom stap elke dag. Kom sing van sy menswording deur ons lewens. Kom sing van sy vernedering in ons lewens, maar ook om sing van sy koningskap binne in ons lewens, en dat die wêreld, wanneer hulle na ons kyk en ons sien, eintlik kom sê, maar daar loop Jesus. Dat hulle vir Jesus in ons lewens sal raak sien, en vir Jesus sal beleef, dat hulle sal sien, maar we have the mind of Christ. Dat dieselfde gesindheid, wat daar in Jesus was, ook in jou en in my sal wees. My gebed vir jou en vir my is, dat wanneer die lewe vir ons 'n lied is elke dag, dat dit die lied van Jesus sal wees. En dat ek en jy met soveel vreugde en soveel blydskap hierdie lied sal leef en sal sigbaar maak. Maar bovenal dat ons die Jesus sal leef en sal sigbaar maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, ons kom sê vir U dankie hierdie pragtige lied wat U vir ons kom gee. En dat ons so vanoggend deur hierdie lied kan stap en net weer in onsself mens kan kom word. In onsself verneder kan word, maar ook in onsself weer kan opstaan en die heerskappy binne in ons lewens kan beleef. En dat ons deur dit alles net vir Jesus voor ons oë kan hê en kan weet, maar hy dit vir ons kom doen, en hy dit vir ons kom leer. En dit is my gebed vir ons elkeen, Here, dat ons elke dag in U voetspore sal stap en na die lied wat ons kom sing, vir U sal uitpastuin en vir U sal kom sigbaar maak deur ons lewens. Dankie Here dat ons in besonder ook so in hierdie tyd waar
ons in ons land ook net beleef hoe die getalle rondom COVID-19 toeneem en ons werkelijk bij brandpunte kom, kan kom bid vir die genezing van ons land, kan kom bid vir die beskerming van ons land, maar dat ons in besonder ook kan kom bid vir elke persoon wat geraak word deur COVID-19, net sy dit nou een patiënt is, net sy dit nou iemand is wat verzorging moet gee, dat ons kan kom bid vir die hand van beskerming en genezing, en dat ons ook net so vir u deur dit alles, ten volle kan kom verheerlik en die krag ook in dit alles kan kom beleef en kan kom ervaar. Dankie dat u vir ons ook kom gebruik in hierdie tyd as die koninkrykskinders, en dat ons met blydskap kan kom leef in hierdie wêreld waarin u ons kom plaas het. Dankie dat ons dit kan kom bid in die naam van Jesus Christus, ons Heer en ons Koning. Amen. Vriende, ek wil graag vir jou geleentheid kom gee, om weer vanoggend ook, soos ander kere, die Here te kan kom dien, met jou liefdegawe, en ek wil vir jou ook kom dankie sê vir hierdie liefdegawe. Dankie dat jy deur hierdie liefdegawe ook iets van Jesus se menswording, maar ook van sy vernedering en sy heerskappy in jou lewe, daardeur kan kom openbaar en dat ons as kerk, as sy liggaam ook, met daardie liefdegawe verskil in hierdie wêreld kan kom maak. Ek gee vir jou geleentheid om die Here nou te kan kom dien. Vriende, ons het hier die eredienst begin met die woorde van Psalm 66, die eerste vier verse wat kom praat van een lied wat gesing moet word. Ons het die lied gehoor hier in Filippense 2, daar vers 5 tot 11. En ek wil vir jou vanoggend kom afsluit, kom seën eintlik die wêreld kom instuur met 'n seënbede uit Psalm 45 vers 18, dat jou my lewe een lied in die wêreld daar buite sal wees. Ontvang dan nou die seën van die Here. Mag deur my lied die roem van die naam oor geslagte strek, sodat volke u vir altyd sal prys. Amen.